Goeiedag, hierdie video gaan oor reduksie en driehoeksmeting en aan die einde van die video moet jy al hierdie funksies en hulle vriende kan verwerk om dit te kan toepas in somme. Ek noem dit reduksie van veranderlikes, want oorals waar jy die theta in hierdie video gaan sien, kon daar een alfa gestaan het, of een beta, of enige letter van die alfabet. Uit hierdie video uit moet jy net twee goed oorhou. Jy moet hierdie vier sinnetjies neerskryf, in hierdie volgorde, eerstens in watter kwadrant is ons, skryf een plus of minus teken vir die naam wat jy aanvankelijk sien, die naam wat ek van praat is die sin, die kos of die tan, so jy moet in wiskunde eintlik die funksies, en die kaasdiagram gaan ons help om te bepaal of dit een plus of een minus in ons antwoord gaan wees. Kies dan die naam, na rechte moes jy gestaan het, kies dan die funksie wat jy gaan gebruik. En dan sit hakkies om alles. Ek stel voor jy sit aanvankelijk een leestel hakkies, sit het heel eerste, en dan doen jy die ander drie goed. Precies in die volgorde. In hierdie soort somme gaan ons sikke hakkies kry, waar daar een theta en 180, of een theta en 360, in verskillende volgordes en met verskillende tekens wees, of een skoon theta. As ons sikke hakkies kry, gaan die naam of die funksie nie verander nie. Dan gaan ons sikke hakkies kry met theta's en 90 grade, of theta's en 270 grade in verskillende kombinaties. As ons enig een van hierdie hakkies sien, gaan die naam, dan word die funksie verander, na sy koefunksie toe. Ek gaan die meeste tyd in die video spandeer, om vir jou te bepaal in watter kwadrant is ons. Daarna is dit makkelijk. Daar is allerhande maniere hoe die mense hierdie goed uitwerk, maar hierdie is volgens my die makkelijkste een. Hier is ons drie stelle koefunksies. As ons een sin kry met 90 grade en een theta aan een hakkie, gaan het kos word. As ons kos kry met een 90 grade en een theta, gaan het sin word. Hier is eindelijk sinus en cosinus. Net so gaan sec met 90 grade en theta cosec word, en cosec 90 en theta is sec word. Vergeet nou die tekens. En net so sal tan met 90 grade en theta cotangens word, en cotangens 90 en theta een tangens theta word. Moet nie die neerskryf nie. Ons noem hierdie die co-funksies. In hierdie video gaan ons net met sinus en cosinus werk, en jy kan het later in jou leven veralgemeen. Wanneer ons met reduksie werk, werk ons op die kartesiese vlak. Jy moet maar gaan leer, dat hierdie is die kaasdiagram, so nou vir jou ruimpie geef vir hom. Hy sê, almal is positief hier, sin en cosec is positief hier, tan en cotangens is positief hier, en cos en sec is positief hier. Op die kartesiese vlak begin ons hierso by 0, op die lijn, dan gaan ons so om vir plus 90, plus 180, plus 270 en plus 360. So om is plus. En so om is weer negatief, versigtig. Dit is minus 90, minus 180, minus 270 en minus 360. Wys weer, minus is so, of so, of so, of so. Moet dit nie onderskat nie, dit is nuut vir jou. In die meeste handboeke sal jy hierdie prentjie kry. So hier is jou kartesiese vlak. Hier is die kaas wat ons van gepraat het. Ons leer hierdie rympie. All students take coffee. Ons begin in die eerste kwadrant. Dit is die tweede kwadrant, die derde kwadrant en die vierde kwadrant. Hierdie video gaan jou wys hoe elkeen van hierdie funksies wat jy hier sien, reduseer na hulle rechterkante toe met hulle tekens en hulle name. Dan kan jy dit toepas op die moeiliker is wat ons ook vir jou gaan wys. Vir die doel van die verduideliking in hierdie video wil ek hê, jy moet elke keer as jy een theta sien, een skerp hoek sien. Dit help net vir die verstaan. Nou gaan ons jou probeer wys om te bepaal in watse kwadrant die oorspronkelike funksie lê. Een hakkie met een theta in, beteken eindelijk dis plus theta, beteken ons gaan hierop, skerp hoek grootte, stop, ons is in die eerste kwadrant. 90 grade minus theta, ons begin hierso, positief 90 grade, minus een skerphoek. En met een hakkie, met een theta en een 90 grade, gaan die naam verander. Minus theta plus 90 grade, ons begin hierso, minus een skerphoek, plus 90 grade, in die eerste kwadrant.
en die naam sal verander, want ons het 'n theta en 'n 90 grade. Stop die video en kyk na hierdie vier raakies. Die twee name gaan nie verander nie, die twee se name gaan verander. Kom ons kyk gou hoekom lê hierdie in die derde kwadrant. 180 plus theta, ons begin hier by 0, plus 180 plus theta. 270 minus theta, ons begin hier so, plus 270 minus theta. Minus 180 plus theta, begin hier bo, minus 180 plus theta. Theta plus 180, ons begin hier so, by 0, plus theta, plus 180. Theta minus 180, ons begin hier so, plus theta, minus 180. By hierdie naam sal die naam verander, en by die ander gaan die naam dieselfde bly. Kom ons kyk, wanneer lê ons in die tweede kwadrant? Minus theta plus 180, ons begin hier, minus is skerphoek, plus 180. Minus theta minus 180, ons begin hier, minus is skerphoek, minus 180. Volgens 180 minus theta, ons begin hier, plus 180 minus theta. Dan 90 plus theta, ons begin weer hierso, plus 90 plus theta. Minus 180 minus theta, minus 180 minus theta. As ons hierdie hakkie sien, gaan die naam verander, en by al die ander gaan die naam nie verander nie. Kom ons kyk wanneer dan ons baie keer in die vierde kwadrant. Wanneer ons hakkie sien met 'n minus theta, begin ons hierso by 0, en ons gaan negatief skerphoek. 360 minus theta, begin ons hier, plus 360 minus theta. Theta minus 90 grade, ons begin hier, plus theta, minus 90 grade. 270 plus theta, ons begin by 0, plus 270 plus theta. As jy 'n funksie sien met een van die onderste twee hakkies, sal die funksie sy naam verander. En by die ander twee sal die naam dieselfde bly. Daar is letterlik baie wat jy kan kry van hierdie soort, hier is nog so paar kies, en die res kan jy dan self uitwerk. Theta minus 360, ons begin hier, plus een skerphoek, minus 360. Theta plus 360, begin hier, plus, plus 360. 360 plus theta, begin by 0, plus 360 plus theta. Minus 270 minus theta, ons begin hier, minus 270 minus theta. Maar ons wil niks van hierdie neerskryf nie, ons gaan dit elke keer apart uitwerk en dit makkelijk doen. Wanneer ons minus theta minus 360 krijg, gaan ons van hieraf minus een skerphoek, minus 360 terug tot waar ons was. Jy sal sien dat enige plus of minus 360 saam met die theta, bring jou waar die theta oorspronkelijk was, want jy gaan reg om tot waar jy weer was. Of jy gaan reg om tot waar jy weer was. Sê hoe kry wat groter is as 360 grade, dan gaan jy net elke keer 360 hier af minus, tot jy by getal uitkom wat jy van hou. As jy 360 hier aftrek van die 720, kry jy 360 minus theta. As jy nog een keer 360 aftrek, kan jy selfs deurgaan tot by minus theta. En dit beteken ons nog steeds in die vierde kwadrant wees. Stop die video en kry jou kop net wat jy gaan doen as iets groter as 360 grade is. As jy bijvoorbeeld 540 grade minus theta kry, dan minus jy 360 grade, dan kry jy 180 grade, en dan het jy 180 grade minus theta. Begin hier so, plus 180, minus theta. As jy regtig sterk is met groot getalle, kon jy hier begin het, plus 360, plus 540, minus theta. Maar vir 'n kort pad gaan ons liewerste plus 360 en minus 360 tot ons by 'n hanteerbare nommer uitkom. Stop die video en probeer verstaan wat hier gebeur het. Stop gou die video en bepaal hoekom 900 plus theta in hierdie kwadrant lê. Net so kan ek 'n minus 540 plus theta aan so 'n hakkie kry. Dit is dieselfde as minus 180 plus theta. Want jy vat die minus 540, dan plus jy 360, en dan kom jy by 'n hanteerbare getal uit. Kon ook hier begin het, minus 360,
minus 540 plus theta. Bietjie moeilik. Theta lê in die eerste kwadrant, dit weet ons, begin by 0 en op tot daar, soos waar theta lê. En 180 minus theta is al die pad so om en terug soontoe. Maak gou seker dat jy verstaan dat 90 minus theta en minus theta plus 90 sal ook hier lê. Een saam met jou doen van hier af, plus 90 minus theta, hierdie 1 minus theta plus 90. Minus 270 minus theta, ons begin hier, minus 270 minus theta. Volgende 1, minus theta minus 270, begin hier, minus een skerphoek, minus 270. Stop die video en kyk of hierdie hakies allemaal hoort in die tweede kwadrant. Sien julle paartjies wat hier ook aan land, kom ons doen gauw minus theta minus 90 grade, ons begin hier, minus 90, minus theta. Doen gauw self die ander driekies. Stop die video asseblief. Kom ons kyk gauw na hierdie tweekies, theta minus 90 grade, ons begin hier, gaan op na theta toe, minus 90 grade. 270 plus theta, ons begin hier, plus 270 plus theta. Kyk gauw of al vier hierdie hakies reg is en of hulle in die regte kwadrante lê. Nou gaan ons het klomp van hierdie funksies reduseer. Want dan net eers die koefunksies. As jy sinus kry, met die hakie met die theta en die 90 enige volgorde, gaan hy kosinus word. Kosinus met enige hakie met die 90 en die theta of 270 en die theta, gaan hy sinus word. Die tekens moet jy langs die pad uitwerk. Nou gaan ons toepas wat jy geleer het. Wanneer ons nou reduksie gaan toepas, gaan ons eerstens kyk in wat se kwadrant is ons. Skryf 'n plus of 'n minus teken vir daai naam wat hulle aanvanklik vir jou gegee het. Kies die naam wat jy gaan gebruik en sit hakies om alles. By theta, theta aan 180, theta aan 360 en enige kombinasies, bly die naam onveranderd. Die naam verander nie. By 90 en theta en 270 en theta met enige kombinasie, verander die funksie na sy koefunksie toe. Die naam verander. Nou gaan ek hierdie 6 saam met jou doen, dan gaan ek vir jou so 40 gee wat jy nou kan kyk en controleer of jy verstaan, dan gaan ek weer so 6 saam met jou doen. Die opdrag hier is, skryf die volgende as 'n funksiewaarde van theta. Eerst 1, tan van theta plus 360 grade is gelyk aan. Eers kyk ons in wat se kwadrant is ons, begin hier so, plus theta plus 360. So ons is in die eerste kwadrant. Skryf ons daar. Dan vra ons, is die naam positief of negatief daar? Dit is positief daar. Dan kies ons die naam wat ons gaan gebruik. Die naam gaan dieselfde bly, want ons het nie 'n 90 of 'n 270 hier nie. Volgende 1, kos 360 minus theta. Kyk eers in wat se kwadrant is ons. Ons begin hierso. 360 minus theta. Ons is in die vierde kwadrant. Dan vra ons, is hierdie naam positief of negatief daar? Hy is positief daar. En ons hou die naam. Sin, 180 minus theta. Kyk wat se kwadrant, ons begin hier. Plus 180 minus theta. Ons is in die tweede kwadrant. Is die naam positief daar of negatief? Hy is positief en ons behou die naam. Kos 90 grade minus theta, en wat se kwadrant is ons? Ons begin hier, 90 grade minus theta. Ons is in die eerste kwadrant. Dan vra ons, is hierdie naam positief of negatief daar? Kos is positief daar. Die naam word sy koefunksie wat sin theta is. Want daar is 90 grade en 'n theta saam. Stop die video en kry jou kop net hierom. Volgende 1, tan, theta plus 180. Ons kyk in wat se kwadrant is ons. Ons gaan hier naartoe, plus theta plus 180. Ons is in die derde kwadrant. Is dan positief of negatief daar? Ons sit 'n positief. Ons behou die naam, want daar was nie 90 of 270 hier nie. Volgende 1, kos, theta plus 90 grade. Kyk in wat se kwadrant ons begin hier, plus theta plus 90 grade.
Ons is in die tweede kwadrant. Nou kyk ons of hierdie naam daar positief of negatief is. Kos is negatief in die kwadrant, so ons skryf 'n minus. Ons verander die naam na sy ko-funksie toe. Kos word sin as daar 'n theta en 90 grade is. Stop die video en kyk of jy verstaan wat hier gebeur het. In die video, reduksie, trig 3.1 en so aan, gaan ons eers regtig hierdie goed in somme begin toepas, maar hier is nou 'n voorbeeld van 'n sommetjie. As my so ding gee, as hy het my vereenvoudig, kyk ek eers in wat kwadrant is ek, begin hierso, dan sê ek, ek het 180 minus theta. So dit sit my in die tweede kwadrant. In die tweede kwadrant is tan negatief. Ek behou my naam, want die is nie 90 of 270 nie. En ek sit my kwadraat in die buitenkant van die haakie wat ek gesê het jy moes maak. Nou skop gewone algebra in. Een minus maal een minus van die kwadraat af is een plus, en breng die kwadraat terug naar sy plek toe waar ons om 'n driehoeksmeting skryf. Stop die video en kry jou kop gehou om hierdie een. Nou gaan ek vir jou 'n klomp voorbeelde met hulle regte antwoorde gee. Stop die video en kyk gou of jy dit verstaan. Stop weer die video en kyk of jy hierdie bladsykie verstaan. Stop die video en kyk of jy hierdie bladsykie verstaan. Stop asseblief die video en kyk of jy hierdie bladsykie verstaan. Nou gaan ek jou gou deur die laaste 5 babbel. Dan 540 minus theta. Ons minus 360 van die 540, dan kry ons 180 minus theta. Dan kom ons agter tan is in die tweede kwadrant. Ons antwoord minus tan theta. Kos 720 grade minus theta. Ons minus 360 hiervan af en weer 360 hiervan af, dan kry ons 0. Dan word het kos minus theta hierdie ding. En dan is die antwoord plus kos theta. Stop die video en kyk net wat hier gebeur het. Sin van 900 grade plus theta word sin 180 plus theta. Dit is dan minus sin theta. Dan van minus 540 plus theta. Ons verskeie maniere, jy kan minus 540 plus 360, dan die antwoord plus 360 kom jy by 180 uit, kon die minus 180 gebruik het, of jy kon die 180 gebruik het. Dan word hierdie plus dan theta, wat die antwoord van daai is. Stop die video, en kry jou kop hierom. Net omdat jy bereid was om die video deur te kyk, hier is nou om te kyk of jy regtig verstaan wat in hierdie video gebeur het. Nou gaan ons 'n sommetjie hiermee doen. Ons sit eers daai minus neer, dan sit ons die hakkie wat ek in die einde genoem het, wat ons om alles moet sit neer, en ons sit daai kwadraat in die buitenkant. Ons kyk in wat se kwadrant is ons. Ons is in die tweede kwadrant. Ons kyk of daai naam in die tweede kwadrant positief of negatief is. Kos is negatief in die tweede kwadrant. Nou besluit ons op ons naam, en omdat hier 'n 90 en 'n theta is, verander ons naam saam met theta. So ons het hier een minus sin theta en 'n kwadraat. Nou skop die algebra in. In die hakkie het ons eers, gaan ons eers die kwadraat doen, minus maal een minus is 'n plus sin kwadraat theta. Finale antwoord, minus sin kwadraat theta. Stop die video, en kyk of jy verstaan wat hier gebeur het. Asseblief aan wie van die video gehou het al dan nie, en teken gerus in op die kanaal. Indien jy in 'n soortgelyke probleem vasloop, waarmee jy sukkel, kan jy vir ons 'n duidelike WhatsApp foto van jou probleem aanstuur na hierdie nommer toe, en 'n duidelike WhatsApp foto van waar jy dit probeer het, dan sal ons jou probeer help, en so gou as moontlik vir jou antwoord terugstuur. Geniet reduksie.